was hy. Laaste paar oudjies wat inkom en kry koffiekie. Ek wil net baie, baie welkom sê aan elkeen van julle van Strooidak se kant af. Dit is 'n ongelooflike gesig om te sien hoe die Parel se kerke saamkom onder een dak in aanbidding en lofprysing. En dit is baie kosbaar, dit is 'n baie heilige oomblik vir die Parel. En ja, mag elkeen van ons aangeraak hier uitstap vanavond en mag dit vir ons verryk. En ons het nou ook hier voor die tyd weer gebid net oor, al gaan dit net vir ons op die ou einde van die dag oor, daai wete dat ons so afhanklik is van God en dat ons niks kan doen sonder hom nie. Ons net weer daai wete kan kry. Ek wil hê ons moet begin met 'n paar vrolike liedjies. Ons het ietsie van alles vanaand. Ons gaan redelik in gebed ingaan en in diepte ingaan. Maar kom ons begin met lekker vinnige liedjies en staan op en ons sing en loof die Here. Kom ons staan op. I have no needs. You lead me by the peaceful streams, and you refresh my life. You hold my hand and you guide my steps. I can walk through the valley of death, and I won't be afraid, because you are in control, because you are in control, because you are in control, yes, you are in control. You are my shepherd. Streets and you refresh my life. You hold my hand and you guide my steps. I could walk through the valley of death and I won't be afraid. Because you're in control. Because you are in control. Yeah.
Clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. Our name is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. God in three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. Our great is our God, sing with me, our great is our God, and all will see our great. You're the God of
of this valley. You're the King of these people. You're the Lord of this nation. Yes, you are. You're the light in the darkness. You're the hope to the hopeless. You're the peace to the restless. You are. There is no one like our God. There is no one like our God. Great things are yet to come. Great things are still to be done in this valley. Thank you.
with all of my heart, and I will worship you with all of my mind, and I will worship you with all of my strength.
Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. For the English speaking people, the Lord is my shepherd. I shall not need. Vriende, is dit so? Kan ons hierdie vers ernstig neem? Kan ons Psalm 23, kan ons hier uitstap vanavond en ons sê ons allemaal geloof vast in Psalm 23, die Heer is my herder, ek kom niks kort. As ek daarna buiten kyk, sodra ek en jy hier uitstap, is die een enkele ding wat 'n gemeenskaplike deler tussen ons allemaal is, is dat ons allemaal kort kom. We all need. Daar is 'n verskillende goed wat ons kort kom. Ons kom kort dat daar sekere goed in ons land verander. Ons kort kort dat ons nie beerkrag het nie. Ons kom kort dat ons weer die petrolprys gaan sak. Ons kom kort dat ons weet in ons land gaan ons vrede hê en minder korrupsie hê. As daar een enkele ding is wat ons doen, ons almal, ons kom net kort. Ons kom meer geld kort. So hoe kan ons vanaand Psalm 23 glo? Dis die vraag waarmee ons wil begin. Vriende, want wie is die gehoor van Psalm 23? Die gehoor van Psalm 23, as hy sê die Here is ons herder, wat impliseer dit die gehoor? Dat die gehoor skape is, of lammertjies is. En vriende, as jy 'n skaap of 'n lammer is, kom jy niks tekort. Maar terwyl ons, want die mens wil nie skape of lammertjies wees nie. Die laaste ding wat ek en jy wil wees, is om afhanklik te wees. Vriende, ons wil van niemand afhanklik wees nie. Ook nie regtig van God nie. Ons wil ons eie roete uitwerk, ons eie pad uitwerk. En kinders wat jy gaan kyk as kinders vir hulle bendes name gee, dan gee hulle hulle verskillende name, maar hulle gaan nie een kind gaan sy bende die lammertjies noem of die skaapies noem. Ons gee ook nie ons rugbyspanne sulke name nie. Ons praat van die cheetahs en ons praat van die sharks en ons praat van die boels, en ons gee vir hulle groot vyf name. Vriende, want jy sien die ding is, as ek en jy een van die groot vyf wil wees, as ons soos die renoster ons eie pad deur die oerwoud wil kry, as ons soos 'n olifant onaanraakbaar is, as ons ons eie goed wil doen, vriende, dan gaan ons altyd kort kom. En daarom is die Psalm 23 nie geskryf vir ouens wat wil renosters en bulle en seekoeie en sterk diere wil wees, wat hulle eie lewe wil uitsorteer, en dan as hulle op 'n pad kom waar hulle in die oerwoud hulle blind geloop het, dan skielik roep hulle na God. Ons sal niks kort kom nie, as ons van die begin af besef, ons is skape en lammertjies. Ons het nie 'n rigting nie. Ons is op 'n groot Karoo plaas, as jy water skuif van die een deel van die kant aan die ander deel, sal die skape daar staan en vrek. Ons moet gelei word na groen weivelde. Ons moet gelei word na waters waar rus is. Met ander woorde, vriende, vanaand se diens, en daarom sou jy gesien het, is dit ingerig om ons te voortmoedig teenoor God. Die saligsprekinge begin met die belangrikste een, geseend is julle wanneer julle weet hoe afhanklik julle van God is. Vanaand se diens, vriende, is nie 'n arm druk of 'n arm draai van God. Vanaand se diens is om in die eerste plek, in die enigste plek, as ons dit vanaand kon regkry, om net te sê, Here, ons is diep, diep van U afhanklik. Dis al wat ons hier hoef te doen. And therefore, I want to say very welcome. And in the beginning, we sang a few English songs. The reason for that was because this is an interdenominational service for Paul. And therefore, I also want to say welcome to every one of you, also the English-speaking people, especially to Linda and Normsa. They are from the mayor's office here tonight. We also have the deputy mayor here tonight, Ger Kombrink. I haven't seen the mayor yet, but I think he sent these people. I want to say very, very welcome to you. And thank you for a wonderful town and that you look so well after our town. Vriende, allemaal van u, baie welkom uit verskillende gemeentes, denominasies. Hoe ons die rest van die diens gaan inkleer, daar gaan 'n liedere wees, daar gaan 'n voorlesing wees, en elke keer gaan daar 'n voorganger op die skerm staan, en dan gaan die voorganger dit lees, en wanneer daar staan gemeente, wil ons asseblief vra dat u hard en spontaan saam met die gemeente sal lees. So, ek wil baie welkom aan u sê namens die Ring van die Parel. Hierdie is die initiatief van predikante van die Parel af, en ons het sommer net, is net gasheere die Strooidraakkerk, ons het dit gereël,
maar ek wil sommer net vir Grete Leroux, ons musiek direkteur en ons sanggroep, baie dankie sê vir julle harde werk, vir Henny van der Merwe van Parel van Lyf oor die orgel, vir Jan Woudberg by die klank, en dan vriende vir Hanno en vir Mot by die skerm, ag by die klank, en dan ook vir Maureen by die skerms. Die diens word lewendig uitgesaai reg oor die wêreld, so hy word gestream. So as jy enigsins wil gaan en jy wil die diens aflaai en dit stuur vir 'n selgroep of 'n boere iewers in die Karoo, sê ons het vir julle ook gebid, kan julle net die link op YouTube gaan aflaai. Dit lê onder ons www.strooidak en onder YouTube sê julle die diens vind van vanaand en dan kan julle dit wêreldwyd ook stuur of dit weer aflaai weer aan luister. Vriende, so almal van julle welkom. Daar's ook gesê as julle uitstap by die deure, daar's heerlike koffie nog warm gehou agter, so julle kan ook vir julle daarna lekker nog kuier op die stoep en vir julle koffie kry. Goed vriende, kom ons begin met die volgende woorde. Ek lees dit en daarna sal u dit ook by die gemeente lees. Die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. God van lewe, dit is u wat die dag roep om te breek. En wat ons roep om saam met u te skep. Gemeente van die Here Jesus Christus, ek groet julle in die naam van God die Vader, ons Skepper, die onderhouer van lewe, die een wat ons al hoe meer agterkom, ons kan nie sonder hom leef nie. Ek groet julle in die naam van Jesus Christus, die een wat vir ons intree by die Vader, maar die een wat ook vir my en jou die weg deur die dood voorberei het. En ek groet julle in die naam van die Heilige Gees, wat vir ons help om elke dag meer heilig te lewe. Amen. Vriende, kom ons staan, dan sing ons weer hierdie pragtige lied, interdenominale lied, almal ken hom, Lied 464, ons gaan sing die eerste, die tweede, die derde en die vierde vers. Kom ons sing hom lekker vinnig saam.
ek gaan nou vir ons voor in verootmoediging en skuldbelydenis. En soos wat Fani ook gevra het, gaan ons dit elke keer, nadat ek 'n gedeelte gedoen het, gaan ons dit bevestig met die woorde, Here, wees ons genadig. Here, ons vergeet so maklik dat ons totaal afhanklik is van U. Dat ons interafhanklik is van mekaar en dat ons afhanklik is van die natuur. Here, ons bely dat ons soms dink dat ons self volkome in beheer is van wat in ons lewens gebeur en vanselfsprekend aanvaar dat ons gesondheid, werk, geld, kos en water sal hê. Here, ons bely dat ons dikwels ten koste van ander en ten koste van die aarde se natuurlike bronne net vir die oomblik en oordadig leef. Here, ons ontvang onverdiend soveel uit U genadehand. Help ons om waarderend en verantwoordelik te leef en te laat leef. Ons gaan nou geleentheid kry vir stil gebed. Kom ons hou in gedagte wat ons pas gehoor het en wat ons bevestig het. En dan bely ons elkeen persoonlik voor die Here ons dikwels of soms selfsugtige houding teenoor ander en die natuur. En dan, wanneer ons in stil gebed is, gaan ons ook luisterend probeer om die Here se stem te hoor en ons verbind tot nuwe houdings en aksies. Ons gaan 2-3 minute tyd gee vir